Psalm 49. Vir die musiekleier van die kinders van Korag, 'n Psalm. Hoor dit, alle volke. Luister, alle bewoners van die wereld. Gering is, sowel as aansienlik is. Tesame ryk en arm. My mond sal louter wysheid spreek, en die oordenking van my hart is net verstand. Ek sal my oor neig tot 'n spreuk. Ek sal my raaisel verklaar by die siter. Waarom sou ek vrees in dae van onheil, as die ongeregtigheid van my onderkruipers my omring, die wat vertrou op hulle vermoë en hulle beroem op die grootheid van hulle rykdom? Niemand kan ooit 'n broer loskoop nie. Hy kan aan God sy losprys nie gee nie, want die losprys van hulle lewe is te kosbaar en vir ewig ontoereikend, dat hy vir ewig sou voortlewe, die vernietiging nie sou sien nie. Want hy sien, wyse manne sterwe, die dwaas en die onverstandige kom te same om en laat hulle vermoë aan ander na. Hulle binneste gedagte is, hul huise sal vir ewig wees, hul wonings van geslag tot geslag. Hulle noem die lande na hul name. Maar die mens wat in aansien is, hou nie stand nie. Hy is soos die diere wat vergaan. Dit is die weg van die wat op hulle self vertrou, en van hulle volgelinge wat in hul woorde 'n behag het. Sela. Soos skape word hulle bestem vir die doderyk. Die dood is hulle herder, en die opregtes heers oor hulle in die môre. En hulle gestalte is daar vir die doderyk om te verteer, sodat daarvoor geen woning meer is nie. Maar God sal my siel loskoop van die mag van die doderyk, want hy sal my opneem. Sela. Wees nie bevrees as 'n man ryk word, as die rykdom van sy huis groot word nie, want by sy dood sal hy van alles niks saamneem nie. Sy heerlikheid sal nie neerdaal agter hom aan nie. Al ag hy homself gelukkig in sy lewe en prys hulle jou, omdat jy aan jouself goed doen, tog gaan sy siel na die geslag van sy vaders. Tot in ewigheid sal hulle die lig nie sien nie. Die mens wat in aansien is en geen verstand het nie, is soos die diere wat vergaan.